Welkom by vandag se sessie oor marknavorsing, 'n kritieke komponent in die sukses van enige moderne besigheid. Of jy nou 'n nuwe produk loods, 'n nuwe mark betree of jou mededingers probeer oortref, marknavorsing is jou eerste stap om ingeligte besluite te neem. Marknavorsing is 'n sistematiese proses om inligting oor 'n mark in te samel, te ontleed en te interpreteer, insluitend inligting oor potensiële kliënte en mededingers. Dit help besighede om markbehoeftes te verstaan, risiko's te verminder en ingeligte besluite te neem om hul produkte, dienste of strategieë te verbeter. In vandag se mededingende omgewing is marknavorsing noodsaaklik vir oorlewing en groei. Marknavorsing is die proses om data in te samel wat verband hou met verbruikersvoorkeure, markneigings, mededingers en ander eksterne faktore. Dit behels beide kwalitatiewe en kwantitatiewe metodes om insigte te verkry in hoe 'n produk of diens in die mark sal presteer. Marknavorsing het ten doel om kliëntebehoeftes en voorkeure te identifiseer, verstaan markgrootte en segmentering, evalueer mededingerstrategieë, toets produkkonsepte voor bekendstelling en ondersteun besluitneming in bemarking, prysbepaling en produkontwikkeling. Die marknavorsingsproses behels tipies verskeie sleutelstappe. Dit begin met die definisie van die navorsingsprobleem, gevolg deur die ontwerp van die navorsingsplan. Die volgende stappe versamel en data-analise. Laastens, bevindinge word geïnterpreteer en aangebied om te help met besluitneming. Belangrikheid van marknavorsing. Marknavorsing is noodsaaklik aangesien dit besigheidsrisiko verminder deur feitelike inligting te verskaf, kliëntetevredenheid verbeter deur aanbiedinge met markbehoeftes in lyn te bring. Strategie lei deur maatskappye te help om op markveranderinge te reageer, innovasie ondersteun deur geleenthede en gapings in die mark te identifiseer en mededingendheid verbeter deur bedryfstendense en kliëntegedrag te verstaan. Ten slotte, marknavorsing is 'n kragtige instrument wat besighede van kritieke insigte in hul omgewing voorsien. Deur marktoestande, kliëntebehoeftes en mededingende dinamika te verstaan, kan organisasies beter besluite neem, risiko's verminder en hul kanse op sukses in 'n voortdurend ontwikkelende mark verhoog.